Ek is gebore in Zambia, Noord-Rhodesia. Ek het daar groot geword, laerskool daar, my hoërskool het ek in die Parel gedoen. Toe die boere uit Kenia moes trek waar die melmels hulle doodgemaak het, die beeste se enkels afgekap het. Toe het hulle met ossewaans getrek en buiten die dal wat ek in groot geword het, brok nie op kamp opgeslaan, laar. Hulle het by my ouers se huis kom bad en vir so 2-3 aande kom rustig slaap en klere gewas en sovoort. Toe die Belgiese Congo onafhanklik word, het die mense wat daar uit gevlug het, verskillende pare, onder andere by my ouers se huis, kom oor nag voor hulle verder was. En al wat hulle gehad het, is die klere aan hulle lyf. En die voertuig wat hulle in ry. Ek het gesien, net voor Noord-Rhodesia aanvanklik geword het en toe Zambië geword het, hoe die Engelse in die land doodgemaak word. En die dorp wat ek geblei het, was ten minste 10 huise sinne uitgemoor. Ek het gesien hoe dit in Suid-Rhodesia, wat later Rhodesia geword het, wat later Zimbabwe geword het, hoe die plaasboere doodgemaak is, hoe hulle vee vernietig is, hoe die voertuie oor landmyne gery het en opgeplaas is, hoe passasiers vliegtuie wat van Victoria Waterval af Johannesburg toe moes vlieg deur 'n Sam Missiel uitgeblaas is waarvan niemand oorleef het. Ek het op die grens teen Angola gaan beklei. Ek sê vir julle, dit wat in hierdie land nou begin, is maar net die begin. As julle wil sien hoe dit werkelijk is, dan kry julle, ek Google vir julle die flick Africa a deal. Daar is 'n Engelse ene, ek weet nie wat sy naam is nie, maar die ene is in Italiaans, maar onder is Engelse byskrifte. Die Italiaanse filmmaatskappy het verskillende journaliste se foto's en video's wat hulle oor Afrika geneem het, by mekaar gesit en die film gemaak. Maar ek sê net vir jou, voor jy die film kyk, gooi vir jou 'n 4-vinger brandewyn met 'n klein bietjie ys en kook. En gee vir jou vrou 'n vol glas sherry, want jy gaan tot in jou binneste hart geskok word. Dit wat Afrika doen, nie net aan sy mense nie, aan sy diere ook, sy wilde diere. Gaan kyk die film, en dan kom jy na my toe, en jy sê vir my, dit sal nie ooit hier gebeur nie, dit sal nie hier gebeur nie. Ek sê vir julle, hierdie wat in Bonnieville gebeur het, as julle geluister het na die man wat gister vertel het, hoe hy 2014 gemartel is, ek sê vir julle, dit is net die begin. En as julle as 'n boerevolk nie wakker word en opstaan nie, en besluit, ons het nou genoeg gehad, dan is dit julle voorloop. Ek weet nie waarheen julle sal ontvlug nie, want verder suid kan julle nie behalwe Adalis, en dan is dit die see. Word wakker, mense, word wakker.